Jy weet, mens kom in die veld en so voorts, nê, en dan val jy oor die trekkers. Nou okay, 'n Fendt 943. Ek het nog nie een van hulle gesien werk nie. Ek praat hier met Ernst. Check hy daai dun tracks op. Kom ons vind 'n bietjie uit hoekom, waarom daai trekker. Ernst, hoe lyk dit? Choppie, goed, dankie. Nee, doodstil, rustig. Okay, nou ek het eintlik gekom om die planter te doen. Maar nou wil ek weet hoekom 'n Fendt 943 op hierdie Marie Biscuit tracks? Verduidelik my bietjie. Choppie, ons het 'n trekker gesoek so van 300 kW wat die job kan doen voor die 16 ry planter. En ons hou van die vaste tracks. Ek is nie so lief vir die quattro tracks nie. Ons hou van 'n vaste trek. En die Fendt het uit en uit bring uit sy kant en veral met dieselverbruik. Ons huidiglik plant ons so met die 16 ry planter, hy's 13 meter wyd, plant ons so teen 6,5 liter per hektaar. Wat baie goed is, ja. En dis nou met hierdie 300 tande wat julle in het, nê? Nee. Dis nou met die 300 tande. Maar julle het hom nou nog bietjie dieper gemaak waar julle actually daai tande ingesit. Dis reg, ja, hulle het Monosem het hulle vir ons so 'n bietjie dieper gemaak. Hulle het net so by 250 gekom, maar nou loop hulle by die 300. Ja, dis nou met 16 300 diep. En dan seker so 'n 6 ton kombinasie wat nou die kunsmis in die saad weeg. En hy kry hom gemaklik teen 9, 9,5 km per uur getrek teen daai dieselverbruik. So nee, ongelooflike trekker. Nou, ek wou nou vir jou gevra het, want het jy nie aan die begin 'n bietjie washers getyp, want jy het nou die trekker gekoop en die planter gekoop, laat hy hom actually gaan trek, want ek meen, dit is nie asof jy die meeste sandgrond het hierso. Ek meen, hy is sanderig, maar ek meen, hy begin nou al 'n bietjie na die swaarder kant toe neig, so hy vat 'n paar perde. Nee, ek het 'n paar aande nie geslaap nie. Toe ons nou koop, toe wonder ek as die planter nou arriveer, wat gaan gebeur, want jy is heeltemal reg, hierdie is maar stywe grond hierso. Hy trek hom net ongelooflik. Jy kan nie glo net teen daai dieselverbruik en baie verbruikersvriendelik. Nie moeilik nie. Ek meen, is eenvoudig om mee te werk. Dis reg, ja. Okay, en ek het nou in die verlede gehoor, ek weet julle het 'n Cat gehad voor hom ook. Hoe was julle diens op hom gewees? Uit die die Cat? trekker uit. Ja, die trekker uit. Cat is fantastiese trekker, fantastiese diens gehad. Ongelooflike trekker. Ek dink hierdie enetjie is net heel wat ligter op diesel op die oomblik. Ja. En ry hy sagter, want ek het al gehoor van die ouens sê die Cats stamp, nê. Nee. En is die Fendt daarom nou al bietjie, want ek sien hy het dan maar hy het mos daai dik coil en al daai goeders Hy het 'n daarin. coil spring. Die drywer sê vir my, ek ry nog nie so baie self nie, maar die drywer sê vir my omdat ons nou skuins oor die rye werk, hy ry heel wat sagter as die Cat. So dit moet daai springs en shocks wees wat hy in het wat dan so 'n bietjie 'n verskil Dis maak. en dan help dit ten minste. Dit Dan help. skud jy daarom nie so verskriklik. Ja. En net vir interessantheid, hoekom het jy nie gekyk na 1167 of daai tipe van houe en nie, of as jy okay right, luister hier, die 943 gaan die job Nee, ou vlieg maar so hoog soos jou vlerke is, maar 'n geldding ook natuurlik. Maar nee, ons het 'n 300 kW trekker gekort en ek dink hierdie een is 317 as ek praat maar korrek sê, 315. So hy is voldoen aan wat ons wil doen. So dis hoekom ons hom gekies het, ja. So die ou wat wiskunde gedoen het, se wiskunde het gewerk. Hy het nee. hom gewerk hierdie keer. Ja. Laaste ding. Wat beteken dit vir jou, die feit dat hulle 5000 uur, 5 jaar waarborg op die trekkers gesit het? Daai is ongelooflik. Dis 'n ongelooflike backup daai. En ja, as ek verstaan het al die Fendts dit. Dis ongelooflik, is baie geld en nou ou slaap beter, jy weet, die goeders is bitter duur. As daar fout sal kom, het jy dan iemand wat jou na jou kyk, jy weet. Sien, daai is wat die belangrike gedeelte is. Ernst, dankie baie en sterkte vir die res van die seisoen. Dankie, Joe. Right, so, as jy tussen jou rytjies wil inkom, né? Nee, en jy wil skuins bo oor hulle gaan, soos daar, né? Nee. Dan kry jy vir jou 943 Fendt en dan weet jy ten minste jy gaan sag ry tussen die rytjies en jy kan 'n 16 ry planter 300 diep trek. Sê dankie Ernst, hy het die huiswerk gedoen. Dankie julle. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.